Gemeente, soos ek bezig om voor te bereid, ek is bezig om biddend, wachtend bezig te wees met die Heilige Gees vir hierdie sondagse Pinksterdienst. En ek wil jou nooi om sondag saam met ons te kom kyk, 9 uur op Facebook, op YouTube. Come and join us for our Pentecost service at 9 o'clock on our challenge, our multimedia challenge, channels. Please be with us. Maar ons is bezig met ons reeks op ons opbou ook vir die Heilige Gees, oor die vrug van die Gees in Galasiërs 5:22. And today we want to speak on gentleness, sagmoedigheid. Wat een goeie ding om te weet, dat God ook van ons verwacht om sag te wees. Nie net sterk nie, en krachtig nie, maar ook sag. Dat is een baie eenvoudige oefening wat ek en jy kan doen wanneer dit by dit kom, and to find out, are we truly gentle, to ask the people closest to us, ask your children if you are really gentle. Vraag jou vrou, vraag jou man of is jy erg sag. Want baie keer gebeur dat die lewe ons nog ons hard kan maak, baie hard inteendeel. En wat het maak is, het maak ons velle dik. Dan voel ons nie meer nie. Maak ons harte dik, dan ervaar ons niks meer nie, want ons raak hard in die lewe. Dis nie Godse plan wanneer ek en jy in die gees loop nie. Wanneer ek en jy in die gees wandel, when we walk according to the Spirit, one of the things that is part of the reflection of the heart of Christ is gentleness. En ek wil jou vandag opnuut kom herinner, God wil hê, ons moet sag wees. Ons moet ook sag wees. We need to be gentle. Ons moet sag wees vir mense om ons. Ons moet sag werk met mense om ons. Daar is mense daar buiten met baie seer en baie pyn. Partykeer moet ons sag wees. And I also invite you in this time, as we are people that walk in the Spirit, that we will do it in gentleness. Gentleness. Mag die wereld ons sien as 'n kerk, wat nie altyd vinger wys nie, of partykeer met oop hande en oop harte ook staan. As ek dink aan die story van die verlore seun, dink ek nie die pa was veel geplaar wat sy seun gedoen het nie. Hy wou net gehad het, kom terug. En toe hy terugkom, toe hy hom ontvang met oop arms. He received his prodigal son back with open arms. Gentleness, gentleness, come back to my home. Kom terug. Mag ek en jy ook as geesmense, en ook as kerk, as ekklesia, die by mekaar wees van die heiliges, mag mense ook ervaar dat ons sag is met hulle. That we are gentle with them. And that they can experience the gentle spirit of the Holy Spirit also in us and through us. Mag Vader ons help om dit te wees, ook vir mekaar. Mag Vader jou seën. Ons gaan dinsdag, die 2 juni, ook vir jou al die informatie gee oor hoe ons toekomst lyk met byeenkomste. Gaan het in gebouwe wees, gaan het in huise wees, gaan het 'n kombinasie wees van 'n klomp dinge. Maar ek vraag dat jy al die media gaan dophou en ons gaan die informatie vir jou gee. But may you be gentle today. Mag jy sagmoedig wees met allemaal om jou. In Jesus naam, vrede.